Ons gesels weer saam vandag. En kom ons geraak net 'n bietjie vir 'n oomblik weer bewus van wat God met ons wil praat. En dit is so belangrik dat ons God se woord sal vat in hierdie tye waarin ons leef. Baie van ons beleef nie vrede nie. Daar's nie vrede in my huis nie, daar's nie vrede in my gemoed nie, daar's nie vrede in hierdie wêreld nie. En ons soek die vrede, want ons wil in harmonie leef met hierdie lewe. Ons wil in ritme leef, in 'n vredesame samelewing wil ons dinge beleef. En die vraag is, as ons praat oor vrede, wat se vrede? Want oors waar ons kyk, is daar nie vrede nie. Is daar nie, lyk het nie of dinge smooth gaan wees nie. En wanneer dinge met ons gebeur, dan wonder ons, wat se vrede is daar? Is daar 'n uitkoms vir my in hierdie lewe waar ek in vrede sal wees? En ek wil juis in hierdie met jou in hier, met hierdie topik gesels. En Jesus kom by sy laaste gesprek met sy disippels voordat hy in die hemel ingaan, en dan vertel hy vir hulle wat met hierdie wêreld gaan gebeur, en dit is nie goeie goed nie. En dit is angswekkend oor dit wat hy met hulle deel. En dan kom hy in Johannes 16:33, en sluit hy hierdie hele gesprek af met hierdie woorde. En ek wil vandag met hierdie woorde met jou deel wat vandag belangrik is vir ons ook. En dit is Johannes 16:33. En dan sê Jesus, ek sê hierdie dinge vir julle sodat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaarkryd beleef, maar skep moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Hierso praat Jesus met sy disippels, en hy praat ook natuurlik met sy toekomstige volgelinge wat ek en jy vandag is. Want hy skep 'n prentjie van wat dit wat in die wêreld gaan gebeur. En dit is nie 'n goeie prentjie nie. Maar dan sê hy, ek sê vir julle hierdie dinge, in my sal julle rus en vrede vind. Maar in hierdie wêreld praat hy nou met sy volgelinge en ook met die res van die wêreld, sal julle swaarkry beleef. En jy sien, die lewe vry waar ons nie van swaarkry nie. Die lewe vry waar ons nie van stamp en stoot in hierdie lewe nie. Dinge gebeur as gevolg van omstandighede, as gevolg van ons besluite, as gevolg van wat mense aan ons doen, gebeur dat dinge. So die lewe kom en hy klap ons partykeer klip hard, laat ons lê. En dan wonder ons wat opreg is, ons wat regtig alles insit vir die Here, hoekom verloor ons so baie? Hoekom kom so baie onregverdige mense, boewe, mense wat, jy weet, as jy mens kyk hier in Suid-Afrika, die korrupsie wat plaasvind, hoekom kom daai mense weg? En dan ons wat so regverdig lewe, kry swaar. Maar jy sien, ons kan nie met daardie wortel voor ons, wat voor ons gehou word, mislei word nie. Want dit is nie ware vrede in daardie dinge nie. Ons kan nie ons vrede sit in omstandighede, en in artikels, en in mense nie. Ons moet ons vrede op 'n plek kry. Maar Jesus kom en hy sê, jy moet een ding onthou, en hy sê vir die disippels, in hierdie wêreld, as jy 'n volgeling is van Christus, sal daar swaarkryd kom. Swaarkryd beteken nie net swaarkryd dat jy besitting sal verloor, dat jy minder sal hê en sulke dinge. Swaarkryd beteken ook jy sal vervolg word omdat jy 'n kind van die Here is. Is jy bereid om daardie pad te stap? Het jy daardie prys bereken om Christus te volg? Want die wêreld is nie Christus goedgesind nie. En daarom sal hy ook sy volgelinge nie goedgesind wees nie. Daarom moet ons verseker weet, daar sal swaarkry wees. Maar dan is daar 'n belangrike punt rondom hierdie swaarkry. Want hy sê, in hierdie wêreld sal julle swaarkry. Maar die vrede en die rus wat ons soek, sal ons nie rondom ons kry in hierdie wêreld nie. Want jy sien, dit is 'n valse vrede, dit is 'n valse rus. Baie mense sê,
Ag, maak nie saak wat gebeur nie, ek het vrede. Ek het rus. Jy weet, laat dinge maar kom, maar dit is nie 'n ware vrede wat hulle in hulle harte vind nie. En soveel mense wat ons mee te doen het en sê, ag, dit gaan goed, gaan nie goed nie. Hulle slaap nie die nagte deur nie. Hulle is bekommerd oor môre. Dis het hulle nie ware vrede nie. Maar God, Jesus kom en dan sê hy, as jy waarlik vrede wil hê, sal jy vrede kry op een plek in hom. Hy is ons vrede. Op geen ander plek sal ons waarlike vrede kan ervaar en berusting kry as in Christus nie. Ek wil gou vir jou lees Jesaja 9 vers 5. Hy sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Hy sal die Heerser wees met die koninklike titels Wonderbare, Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Hy is ons vrede. Op geen ander plek sal ons ons vrede vind nie. Nie in ons omstandighede nie, want hoe lyk ons omstandighede, hoe sal jy, is jy nog steeds getrou aan hom? Of wanneer dinge verkeerd gaan, bevraagteken jy God se goedheid? Bevraagteken jy God se liefde? Hy het beloof, al gaan ons deur watse omstandighede, al gaan ons deur watse storms, al gebeur wat met ons, hy sal altyd met ons wees. Hy het nie beloof dat dinge sal altyd net goed gaan nie. Hy het nie beloof dat alles net sal honkie dorie sal uitwerk nie. Hy het beloof, maak nie saak wat gebeur met ons nie. Al is ons in 'n swaar kry, al gebeur wat met ons, hy is met ons. En daarom kan ons, hy sê daar so in Johannes 16 vers 33, skep moed. As daar swaar tye is, skep moed wanneer dinge nie wil uitwerk nie, want in Christus is die oorwinning. Oorwinning lê nie in my abilities nie. Oorwinning lê nie in my mooi planne wat ek beraam nie. Oorwinning lê nie in valse hoop wat voor my gestel word, wat hierdie wêreld aan ons wil 'n prentjie wil inkleur nie. Hoop lê op een plek in Christus Jesus. En as ons op hierdie plek werklik waar kan kom en onsself kan connect aan Christus in wie hy is, dat hy die ware vrede is, dan sal ons werklik waar in hierdie wêreld vrede hê. Want vrede gaan nie altyd so wees nie. Vrede gaan nie altyd rondom ons so mildelik wees soos wat ons baie keer ervaar nie. Vrede kan in 'n oomblik verdwyn. Omstandighede kan in 'n oomblik verander. Mense kan in 'n oomblik omdraai en dinge doen, want mense is nie altyd konsekwent nie. Maar Christus is wie en wat hy sê hy is. En daarom sê hy in Openbare, ek is die Alfa en ek is die Omega. Alles in hierdie lewe wat opvattend is rondom vrede is in Christus saamgevat. En as jy werklik waar vrede wil vind in 'n plek waar jy jouself bevind waar daar geen vrede is nie, nie in jou gemoed nie, nie in jou familie nie, nie daar by jou vriende nie, nie in die wêreld nie, is daar een hawe waar daar vrede is, en dit is in Jesus Christus. En as jy hierdie prentjie kan snap en dit kan vat om werklik waar Christus se vrede te omarm, Christus te omarm, deel te maak, hom werklik innooi in jou lewe as vredevors wat die vrede bring, het jy ook geweet dat die evangelie wat hy in hierdie wêreld ingebring het, sy naam is die boodskap van vrede. Dit is die ware vrede en dit is die enigste plek van vrede wat ons sal kry. Jesus Christus wat hierdie wêreld ingekom het om vir my en vir jou vrede te bewerkstellig. Ek wil jou uitnooi. Daar waar jy jouself bevind sonder vrede, daar waar jy in moeilike omstandighede is, daar waar jy dalk angstig is, daar waar jy dalk
vervolg word as gevolg van jou belydenis in Christus Jesus, ervaar sy vrede in alle omstandighede, want hy is ons vrede vos. Mag sy vrede, mag sy rus jou behoed. Mag dit deel wees van jou lewe. Kom ons bid saam. Heer, baie dankie dat ons in 'n tyd waar ons dalk nie vrede vind in ons harte nie, waar daar nie vrede is om ons omstandighede nie, waar daar nie vrede is rondom ons in hierdie wêreld nie, is daar een plek waar ons waarlike vrede kan hê en dit kan vind in Jesus Christus. Help ons dat ons daardie vrede sal sien en sal beleef. Help ons dat ons die persoon Jesus Christus sal leer ken en deel maak van ons lewe. Dat dit nie net lippetaal sal wees nie, maar dat dit 'n werklike ware ontmoeting en 'n verhouding met hom sal wees. Bid ek in Jesus Christus naam. Amen.